Kyk. Die hoek by die middelpunt van 'n sirkel is altyd 2 maal die hoek by die omtrek in dieselfde sirkelsegment wat deur dieselfde koord onderspan word. Baie belangrik, dit moet deur dieselfde koord onderspan word. So daar's my eerste beskets wat ek jou gewys het, my hoek by my middelpunt is 2x, wat beteken my hoek op die omtrek wat van dieselfde koord onderspan word, sal wees die helfte, so dit sal wees x. Of ons kan na die ander kant toe gaan, soos my tweede skets daar wys. Of soos die derde skets daar wys. So onthou altyd, ek kyk by die hoek by die middelpunt na die hoek na die omtrek toe, maar hulle moet vanaf dieselfde koord wees en dan is hy die helfte en die een by die middelpunt is 2 keer so groot. 'N Belangrike ding om te onthou is hoe om die redes te skryf. En ons moet seker maak ons skryf die redes korrek. So middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. So maak seker dat jy kry jou rede 100% korrek graad 12. Dan moet ons ook onthou dat ons het 'n reflekshoek. So die refleks van 2x is 360 minus 2x. So sy hoek op die omtrek, die helfte van dit sal wees 180 minus x. En dis een wat ons baie keer vergeet van as ons van die ander kant af kyk. So ek gaan gou so 'n paar sekondes gee om seker te maak almal kry die rede 100% korrek. Middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. Ons volgende stelling. Die hoek op die omtrek van 'n sirkel in dieselfde segment onderspan deur dieselfde koord is gelyk. So ek begin om op dieselfde punt. Ek begin by die middelpuntshoek. So as ek 'n hoek na die omtrek toe trek vanaf dieselfde koord, dan sal hy mos wees x, die helfte van hom. En as ek dan 'n tweede hoek ook na die omtrek toe trek vanaf daai selfde koord, is hy ook x. En as ons dan die middelpunt weghaal, kan ons sien dat hoeke in dieselfde sirkelsegment is gelyk. En onthou ons rede, hoe skryf ons dit? As hoeke in dieselfde sirkelsegment. Oké, okay, maar nou moet ons onthou daar kan verskillende sirkelsegmente wees. So as ek koord BC intrek en ek trek in koord AE, beteken dit vir hoeke in dieselfde sirkelsegment is hoek CBE gaan net so groot wees soos hoek A soos ek CAE. Presies dieselfde gaan hoek BCA dieselfde grootte wees as hoek BEA en hoek BAC gaan presies dieselfde grootte wees as hoek BEC en hierdie is almal hoeke in dieselfde sirkelsegment. Ons derde stelling dat die hoek in 'n semisirkel is gelyk aan 90. So as ek die middellyn AC intrek, onthou 'n middellyn gaan deur die middelpunt van die sirkel, so hy gaan deur O die middelpunt van die sirkel. Hoe groot is die hoek by die middelpunt? 180 grade. So as ek dan 'n hoek na die omtrek toe trek en ek vat van my eerste stelling af, dan moet mos die helfte wees. En die helfte van 180 is 90. En hierdie rede wat ons gee altyd is hoek in 'n semisirkel. So die oomblik as ek 'n hoek het op 'n middellyn en ek kry 'n hoek in 'n semisirkel, dan is hy altyd 90 grade. So maak seker ons skryf gou die rede 100% korrek neer. Hoek in 'n semisirkel. Stelling 4. Gelyke koorde onderspan gelyke hoeke by die omtrek van die sirkel. So as die koorde dieselfde lengte is, gaan die hoeke op die omtrek presies dieselfde grootte wees. So as koord AC net so lank soos koord EF is, dan gaan hoek B net so groot soos hoek D wees. En ons rede is gelyke koorde, gelyke hoeke. En as jy hom nog nie gehad het op jou sirkels nie, teken hom in op een van jou 10 sirkels. Ons gee gou daar so 'n paar sekondes vir julle om dit in te teken. Gelyke koorde, gelyke hoeke.
Ek is graad 12, sê ek hoop julle het hom. So kom ons gaan aan na die volgende een toe. Stelling 5. Die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is supplementêr. Wat beteken supplementêr? Dit beteken hulle tel op tot 180 grade. So hierdie prentjie te oomblik lyk baie besig. Moet nog nie afteken as jy dit nie het nie en hang net aan. Die middelpunthoek is as dit 2x is, is die hoek op die omtrek x onderspan deur dieselfde koord. As ek na die refleks kyk van die middelpunthoek is dit 360 minus 2x, so sy hoek op die omtrek sal wees 180 grade minus x. En as ek nou die middelpunthoek verwyder, dan kan ek sien dat die twee teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek tel op tot by 180 grade, hulle is supplementêr. Onthou, wat is 'n koorde vierhoek? Dis 'n vierhoek met al vier sy hoeke op die omtrek van 'n sirkel. So al vier die hoeke moet op die omtrek van 'n sirkel wees. En die teenoorstaande hoeke, hoek B en hoek D, tel op saam tot 180, maar ook hoek A en hoek C sal optel tot 180. En hoe skryf ons dit? As teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. So kom ek gee gou 'n paar sekondes weer vir die van julle wat hom nog nie op jou prentjie het nie. Teken hom gou af en skryf gou die rede neer. Ek gaan graad 12, kom ons gaan aan na die volgende ene toe. O, wag, hier's nog 'n prentjie wat ek vir julle gesê het, onthou, is daar 'n koorde vierhoek? Ja of nee, dink gou mooi oor hom. Ja, hy is. Hoekom is hy 'n koorde vierhoek? Want al vier hoeke, A, B, C en D, is op die omtrek van die sirkel. Wat beteken hoek B plus hoek D gaan vir my 180 grade moet saamgee. As ook hoek A en hoek C. Ons volgende stelling, stelling 6. Die buitehoek van 'n koorde vierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. So waar kom dit vandaan? Wees my koorde vierhoek in hierdie skets. A, B, C en D is my koorde vierhoek. Wees die buitehoek. Die buitehoek is ook C, D, E. En wat het ons sopas in die vorige stelling gesien? Dat die twee teenoorstaande hoeke in 'n koorde vierhoek is supplementêr, wat beteken hulle tel op tot 180. So as hoek B x is, is hoek A, D, C 180 minus x. Maar hoe kan ek dan nou uitwerk hoe groot is hoek C, D, E? As ek teruggaan na graad 8 en graad 9 toe, hoe kom 'n reguit lyn tel altyd op tot by 180? Wat beteken hoek C, D, E moet wees x. En as ek dan nou vir hoek A, D, C wegvat, kan ek sien dat die buitehoek van die koorde vierhoek kan presies dieselfde grootte wees as die teenoorstaande binnehoek van die koorde vierhoek. En my rede is buitehoek van koorde vierhoek. So as jy hom nog nie in een van jou 10 sirkels het nie, sit hom gou in vir ons. Ons gee vir julle 'n paar sekondes om dit te doen. Kom ons gaan aan graad 12, ons is alweer 6 van ons sirkels en daar is 10 van hulle wat ons moet ken. Stelling 7. Die hoek van 'n sirkel en die koord is gelyk aan die hoek in die teenoorstaande segment. So baie belangrik, 'n raaklyn. Hierso is EB my raaklyn. Dit is 'n lyn wat 'n sirkel net op een punt raak. So wat sê my stelling? Die hoek wat gevorm word tussen die raaklyn, my raaklyn is EB en my koord AB, so daai hoekie X gaan presies dieselfde grootte wees as die hoek en die teenoorstaande segment. So hy sal dieselfde grootte wees as hoek raak, soos ek gaan raaklyn koord hoek op die teenoorstaande segment sal wees op AC, B, so hulle twee gaan presies dieselfde grootte wees.
en dit word genoem die raaklyn koordstelling. Maar ek kan ons dan van die ander kant af ook kyk. So as ek van die regterkant af kyk en ek noem die hoek tussen die raaklyn en die koordhoek uit, dan gaan hy presies dieselfde wees as ek kyk raaklyn koord hoek op die teenoorstaande segment, so hy gaan dieselfde wees as BCB. Hulle gaan presies dieselfde grootte wees. En daai is ons raaklyn koordstelling. Het ons om graad 12? Kom ons gaan aan na ons volgende een toe. O, wacht, ek nog eenetjie om julle vir hier buite sit. Ons moet onthou ook dat betrekking kan 'n raaklyn en 'n koord met CB gevorm word. So die hoek tussen die raaklyn en koord CB gaan net so groot wees soos hoek A. Kom ons gaan aan na stelling 8 toe. Die raaklyn aan 'n sirkel is loodreg op die radius of die deursnee van die sirkel by die raakpunt. So as ek 'n raaklyn het, lyn ABC, onthou hy raak aan die sirkel. My radius is OB, onthou 'n radius is enige lynsegment vanaf die middelpunt van die sirkel na die omtrek toe. Wat is belangrik vir ons om te weet? Hulle is altyd loodreg. 'N radius is altyd loodreg op 'n raaklyn of dit kon gewees het die deursnee wat hulle gegee het. En hoe skryf ons dit? 'N raaklyn is loodreg, onthou die loodregteken op die radius. Ek gaan vir julle 'n paar sekondes gee om af te skryf voor ons aangaan na stelling 9 toe. Ok, kom ons gaan aan na stelling 9 toe. Stelling 9 sê, as ons twee raaklyne het, wat vanaf dieselfde punt buite die sirkel, na sirkel getrek word, is hulle ewe lank. So as ek my sirkel het, en hier het ek punt P, en ek trek twee raaklyne vanaf punt P. Die een is PA en hy raak by punt A, en die ander is PC en hy raak by punt C. Dan gaan die twee lyne PA en PC ewe lank wees. So PA gaan net so lank wees soos PC, wat ook beteken dat hoek PAC is net so groot soos hoek B, maar ook hoek PCA is ook so groot soos hoek B, want onthou, ons het hoeke teenoor gelyke sye. En ons rede is raaklyne vanuit dieselfde punt. So kom ons gee vir julle 'n paar sekondes om gou hierdie een neer te skryf as julle hom nie gehad het nie. Ons laaste stelling graad 12 is 'n bietjie van 'n stelling wat mens op twee maniere kan lees. So stelling 10. 'N lyn vanaf die middelpunt van 'n sirkel is wat loodreg op 'n koord is, halveer die koord. So as ek 'n lyn het vanaf die middelpunt van die sirkel, wat beteken is 'n radius? As dit loodreg op die koord is, dan halveer dit die koord en dan is my rede middelpunt sirkel na middelpunt koord. So as jy nie hom het nie, skryf hom gou vinnig neer en dan langs hom gaan ons dan nog eenetjie doen wat saam met hom gaan. So wat het stelling 10 gesê? 'N lyn vanaf die middelpunt van 'n sirkel loodreg op 'n koord. As dit loodreg op die koord is, halveer dit die koord. So, as ek dit omdop, as ek sê 'n lyn vanaf die middelpunt van 'n sirkel wat 'n koord halveer. So as ek 'n lyn van die middelpunt van die sirkel af het en hy halveer die koord, dan beteken dit hy moet loodreg wees. En dan skryf ek
loodlyn uit middelpunt van sirkel na koord. So as ek die lyn het, gaan ek die middelpunt van die sirkel en hy halveer die koord, dan moet hy loodreg wees. So ons rede is loodlyn uit middelpunt van sirkel na koord. In graad 12, soos ons vandag hier ons vraag werk, wil ek hê jy met jou bladsy met jou 10 sirkelstellingtjes langs jou hou, so dat jy die hele tyd na dit toe terugbewys, want hierdie 10 stellings moet ons uit ons kop uitken. So, daar is ons 10 stellings. Nou die ander ding wat hulle baie keer vir ons in euklidiese netkunde vra, hulle vra vir ons om te bewys iets is 'n koordevering. Nou, daar is net 'n paar maniere om te bewys iets is 'n koordevering. So kom ons kyk gou, hoe bewys ons iets is 'n koorde vierhoek? Die eerste manier ons kan bewys iets is 'n koorde vierhoek, is as ek die twee teenoorstaande hoeke in 'n vierhoek kry dat hulle supplementêr is, hulle tel ons behoort in 80. So ek het 'n vierhoek A, B, C, D. As ek kry dat hoek B plus hoek D is saam 180 grade, dan moet dit 'n koorde vierhoek wees. So hoe skryf ons dit? Ons sal sê, hoek, jammer, ek sien hier soos 'n foutjie op, dit moet wees hoek B plus hoek D, so kom ons maak gou dit reg, hoek B plus hoek D, hoek B plus hoek D, hoek B plus hoek D, as ek hulle optel, is dit x plus 180 grade minus x, en dit geef my 180, die x'e kanselleer uit. So as ek die twee teenoorstaande hoeke optel, kry ek 180. Wat beteken, A, B, C, D is 'n koorde vierhoek. En nou belangrik, wat is die rede? Die rede is omgekeerde van teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. Omgekeerde van teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. Dit wat beteken dit nou weer 'n koorde vierhoek? Dit beteken ek sal 'n sirkel kan trek en al vier punte sal op die omtrek kan wees. So dis die eerste manier hoe ek kan bewys iets is 'n koorde vierhoek. As ek kry die twee teenoorstaande hoeke, tel op tot by 180. Die tweede manier waar ons kan bewys iets is 'n koorde vierhoek, is as ek kry dat die buitehoek van die koorde van die vierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. So ek het hierdie vierhoek A, B, C, D en nou sien ek dat hoek B is net so groot soos hoek D, C, E, hulle is al 2x. So dan gaan ons sê dis gegee. So A, B, C, D is 'n koorde vierhoek, want dit is die omgekeerde van die buitehoek van 'n vierhoek. Jammer graad 12, ek sien daarso is weer 'n foutjie daarop. Kom ons maak hom net gou reg. Dit moet wees hoek A. A is net so groot soos D, C, E. Dit is die teenoorgestaande. So dit beteken die buitehoek van die koorde vierhoek. En hoe skryf ons dit neer? Omgekeerde buitehoek van koorde vierhoek. En wat beteken dit dan? Dit beteken ek sal 'n sirkel kan trek wat die vierhoekpunte van die koorde vierhoek sal op die omtrek kan lê. Ons volgende manier om te bewys iets is 'n koorde vierhoek is ons kry hoeke in dieselfde segment. So, as ek sien dat hoek B en hoek C is presies dieselfde grootte. Dit is gegee vir my. Kan ek sê dat A, B, C, D sal 'n koorde vierhoek wees want dit is die omgekeerde van hoeke in dieselfde sirkelsegment. Wat beteken ek sou 'n sirkel om dit kon trek? En A, B, C, D sou 'n pragtige koorde vierhoek kon vorm. My laaste manier om te bewys iets is 'n koorde vierhoek is as ek 'n raaklyn het en daar sit 'n hoek en daar sit 'n hoek. So wat sien ek nou? Hoek A, B, D is net so groot soos C is albei x. Wat beteken A, B is 'n raaklyn
En dan kan ek sê die omgekeerde van die raaklyn koordstelling, want dit sou dan gewerk het. Dis om te bewys iets is 'n raaklyn. So nou kan ek bewys dat AB is 'n raaklyn, want dit is die omgekeerde van die raaklyn koordstelling. So graad 12, kom ons gaan gou vinnig weer deur dit. Wat is die drie maniere om te bewys iets is 'n koorde vierhoek? As ek gou vinnig deur gaan, daar's net drie maniere om te bewys is 'n koorde vierhoek. Ek kry die teenoorstaande hoeke is saam 180 grade en dan sê ons omgekeerde van die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. Dis nommer 1. Nommer 2, ek kry die buitehoek van die koorde vierhoek is dieselfde as die teenoorstaande binnehoek. En dan sê ons dit is die omgekeerde van buitehoek van 'n koorde vierhoek. So as ek bewys gebruik het die woord omgekeerde. Die derde manier is ek kry hoeke in dieselfde sirkelsegment. So en dan is ons rede omgekeerde hoeke in dieselfde sirkelsegment. So dis my drie maniere om te bewys 'n koorde vierhoek. Hoe bewys ek dit is 'n raaklyn? Ek kry dat die hoek in die teenoorstaande segment is gelyk. En dan gebruik ons omgekeerde raaklyn koordstelling. En dis dit vir hierdie afdeling graad 12. So wat ek nou gaan doen is, julle kan vir my na Junie 2024 toe gaan. In julle notas, dis op bladsy 10, in julle lente skoolnotas. En julle gaan vir my vraag 8.2 doen, in jou antwoordboek is bladsy 12. En jy sal sien, dit is 6 punte. So dit beteken jy is veronderstel om dit in 6 minute te kan. So wat ek gaan doen is, ek gaan die timer, die horlosie vir ons aansit. Ek gaan vir julle wel 7 minute nou gee. En dan sit asseblief julle vra vir julle onderwysers om julle vrae in die julle antwoorde in die chat te post, want ons gaan 'n klein kompetisietjie vandag hardloop en die mense die skole met die meeste deelname toon en die meeste antwoorde reg het kan 'n prys aan die einde van die dag wen. Daar gaan ekstra eksamen hulpbronne beskikbaar wees om te wen. So vraag 8.2 is Junie 2024 op bladsy 10 in julle boek, in julle lenteskoolboek en in jou antwoordboek bladsy 12. So kom ons kyk gaan na vraag 8.2. Onthou dit is baie belangrik om altyd te lees wat hulle vir ons sê oor die vraag. Hulle sê vir my, in die diagram is P, Q, R, S 'n koorde vierhoek met R Q net so lank soos R S en dit is aangedui vir ons. S T is 'n raaklyn aan die sirkel by S. SR is verleng na N en hoek R2 is 68 grade. En dis alles ook op my antwoordboek vir my aangedui. So my eerste vraag. Bepaal met redes die grootte van hoek P. So hulle soek nou vir hoek P. Onthou hulle het my gesê PQRS is 'n koorde vierhoek en daar is die buitehoek. So hoek P is 68 grade. So kom ons vul dit in. Hoek P is 68 grade. En ons rede is die buitehoek van 'n koorde vierhoek. Onthou om jou rede by te sit en onthou om jou rede reg neer te skryf. Buitehoek van koorde vierhoek. 2 punte, 'n punt vir die antwoord en 'n punt vir die rede. Die volgende een wat hulle vra is hoek Q1. Nou daar was 'n paar maniere om hoek Q1 te kry. Wat belangrik was hierso vir hoek Q1 is dat SR is net so lank soos RQ. Wat beteken RQS vorm 'n gelykbenige driehoek. Wat beteken hoek Q1 en hoek S2 is dieselfde grootte. Nou ek kan sê hulle is presies dieselfde grootte. En as ek die twee binnehoeke optel, moet ek die buitehoek van die driehoek kry. Of ek kon eers vir hoek R1 uitgewerk het. Ek gaan vandag hierdie roete met ons gaan. Ek gaan eers hoek R1 uitwerk. Hoek R1 kan ek kry met hoeke op 'n reguit lyn. 180 minus 68 is 112 grade. Hoeke op 'n reguit lyn. En graad 12, of vat jy 'n langer manier om by iets uit te kom? Dis nie 'n probleem nie. Jy moet net al jou redes heelpad neerskryf. So 112. En nou weet ek hoek S2 en hoek Q1 gaan albei presies dieselfde grootte wees. Want hierdie is 'n gelykbenige driehoek en onthou nou baie belangrik. Die rede is hoeke teenoor gelyke sye. So,
180 minus 112 is 68 gedeeld deur 2, wat beteken hoek Q1 en hoek S2, 168 gedeeld deur 2 is al 234 grade. Die rede is hoeke teenoor gelyke sye. Ons mag nie die rede gelykbenige driehoek gebruik nie. So kom ons vul in. 34 grade, 34 grade. En dan vra hulle vir ons by 8.2.3 hoek S1. Hoek S1 sit hier in die buitenkant. Nou wat is belangrik? ST, het hulle vir my gesê, is 'n raaklyn. Moenie aanneem dat enigiets anders 'n raaklyn is nie. Jy mag net gebruik wat hulle sê is die raaklyn. So hulle vra hoek S1. So as ek gaan raaklyn koord, hoek in die teenoorstaande segment is daai ene. So daai twee is presies dieselfde. So hoek S1 is ook 34 grade. So ons kan invul hoek S1 is 34 grade en ons rede is raaklyn koordstelling. Graad 12, ek hoop julle het hom almal reg gekry. Daai 6 punte, dit was 'n lekker eenvoudige 6 punte vir ons om mee te begin. So nou kom ons gaan na die volgende een toe. So nou gaan julle vir my doen. Ons gaan nou gaan na November 2023 toe. Dit is bladsy 23 en bladsy 24 in julle Lente skoolboek. So hy is op bladsy 23 en bladsy 24. November 2023 en julle gaan doen vraag 8.2 en 8.3. November 2023 vraag 8.2 en 8.3. In jou antwoordboek is hy op bladsy 30. So November 2023, ek sit hom gou vir julle op die skerm ook dat julle kan sien hoe hy lyk. 8.2 en 8.3. Ons gaan nie 8.1 doen nie. Dis 11 punte, so jylle is onderstel om 11 minute te kry om wat te doen. So kom ek sit hom gaf ons op, wat jylle kan sien hoe hy lyk. Dit lyk so, November 2023, 8.2 en dan 8.3 en dan ook in die antwoordboek. So daar is 8.2 en 8.3. Kyk, soos ek gesê het, baie belangrik om te lees wat hulle vir ons sê. In die diagram is O die middelpunt van die sirkel en A, B, C, D is 'n koorde vierhoek. O, B en O, D word getrek. Nou sê hulle vir my, indien hoek O1 4x plus 100 is, so kom ons gaan vul dit in. Hoek O1 is 4x plus 100 grade en hoek C is x plus 34 grade. Bereken met redes die grootte van hoek X. Nou daar was 'n paar maniere hoe ek daai kon gedoen het graad 12. So, die eerste ding wat ek gaan doen is, soos ek gesê het, daar is 'n hele paar maniere om dit te kon gedoen het. So, ek het my hoeke ingeskryf. Nou onmiddellik, O1 weet, ek gaan vir julle al twee maniere wys, daar was meer as twee, maar ek gaan vir julle twee wys. O1 weet ek was 'n middelpunt soek. So, wie is die omtrekshoek? Die omtrekshoek vir hoek O1, wat van DB afkom, is A. En die omtrekshoek, die middelpuntshoek, weet ek, is twee keer so groot soos die omtrekshoek. So wat is die helfte van 2x plus 100? Die helfte van 2x, van 4x is 2x, en die helfte van 100 is 50. So hoek A, het ek gekry, is 2x plus 50, en ek moet onthou my rede, middelpuntshoek, is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. En nou, hoe help dit my? Onthou, hulle het vir my gesê van die begin af, dat A, B, C, D is 'n koorde vierhoek. En wat weet ons van die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek? Hulle moet optel tot by 180.
So ek gaan nou sê 2x plus 50 plus x plus 34 moet gelyk wees aan 180 grade. En my rede is die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. So ek maak seker ek skryf my rede 100% reg neer. Teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek. En nou kan ek net gaan vereenvoudig. 2x plus x is 3x. 50 plus 34 is 100 is 84. 180 minus 84 is 96. En as ek deel deur 3, x is dan 32 grade. Nou, soos ek gesê het, daar was ander maniere om dit te doen. So ek sal vir julle wys, maar ek gaan al nie allemaal nou neerskryf nie. Jy kon ook in plaas van die 2x plus 50, jy hierdie hoek gekry het. Met, daar is die omtrekshoek, so daar is die middelpuntshoek. Wat is, onthou, die middelpuntshoek is 2 keer so groot soos die omtrekshoek. Dan kon jy gesê het, 2 maal dit, so dit is 2x plus 68 vir hoek O2. So kon gesê het, hoek O2 is 2x plus 68 grade. Middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek. En dan kan ek gesê het, as ek alles by hoek O gaan optel, is dit mos in 'n omwenteling en dan moet dit my 360 gee. So ek kan dan gesê het, 2x plus 68 plus die 4x plus 100 moet gelyk wees aan 360, want is 'n omwenteling of hoeke om 'n punt. En dan kry ek 6x is gelyk aan 360 minus 168. Kom ons kyk gou vinnig, 360 minus 168 geef my 192. En as ek deel deur 6, is daar 32 grade. 'N tweede manier. Graad 12, daar is meer as 2 maniere om dit te doen, solank jy jou stappe getoon het met jou redes. Dis die belangrike ding hier. Dan vraag 8.3. Vraag 8.3. In die diagram is O die middelpunt van 'n groter sirkel. OB is die middellyn van die kleiner sirkel. Baie belangrik, middellyn, wat beteken ek gaan ergens hê 'n hoek in 'n semisirkel. Koord AB koord AB van die groter sirkel sny die kleiner sirkel by M en B. My heel eerste vraag. Skryf die grootte van hoek OMB neer. Verskaf 'n rede. Onthou OB is die middellyn. Dit beteken hoek OMB is 90 grade, want dit is ons hoek in ons semisirkel. So kom ons skryf dit neer. Hoek OMB is 90 grade en ons rede is hoek in semisirkel. Ok, nou vir die interessanter deel van die vraag. Indien AB die vierkantswortel van 300 is, so kom ons gaan vul dit vir onsself in. AB, die hele lengte van AB, is die vierkantswortel van 300. OM is 5 eenhede. Bereken met rede is die lengte van OB. Maar nou moet ons onthou. So wat weet ons? Ons weet AM gaan net so lank wees soos MB oor ons lyn van die middelpunt van die sirkel af het. Loodreg op die koord moet hulle twee presies dieselfde wees. So kom ons kyk op my sakkenaar. Wat is die helfte van die vierkantswortel van 300? So vierkantswortel van 300 gedeel deur 2 en ek kry dit is 5 wortel 3. So, dis 5 wortel 3. En onthou om jou rede neer te skryf. Loodlyn uit middelpunt van sirkel na koord. Maak seker ons het ons redes daar. So kom ons gaan vul in. Ons weet dan dat MB is 5 vierkantswortel van 3. So hoe help dit nou my vir om OB te kry? Ons is nou terug by graad 8 en 9 se Pythagoras. Ons kan OB kry met Pythagoras. So ons kan sê OB kwadraat. Onthou dit is my skynsy, so ek gaan plus is OM kwadraat
plus mb kwadraat. En dit is Pythagoras. Onthou om Pythagoras neer te skryf. So, ob kwadraat, en onthou van die hakkies, dis 5 kwadraat, plus in 'n hakkie, 5 vierkantswortel van 3 gekwadreer. Onthou jou hakkies as jy dit insit. En nou kan ek na my sakrekenaar toe gaan. So, op my sakrekenaar, 5 kwadraat, plus 5 vierkantswortel van 3 in 'n hakkie gekwadreer, kry ek is 100, onthou dit is ob kwadraat. So om OB te kry, moet ons die vierkantswortel vat en die vierkantswortel van 100 is 10. So daar het ons OB is 10 eenhede. Hierdie vraag so julle gesien het, tel 4 punte en die vorige een was 2 punte. Vir die vorige een het was 'n punt vir die stelling en 'n punt vir die rede. Vir hierdie ene is dit 'n punt dat jy gekry het MB is 5 wortel 3 en die rede daarby. Dan 'n punt van die stelling van Pythagoras. En dan 'n punt vir met die instelling ook en dan 'n punt vir die antwoord. En dit was November 2023 se vraag 8.3 graad 12. OK. So nou ons volgende vraag. Ons gaan nou doen, julle sal nou sien ons het al klaar Junie gedoen, ons het November 2023 gedoen. So nou gaan ons na November 2022 toe. Dit is op bladsy 31 in jou boek in jou notas. En ons gaan vraag 8.1 doen, wat op bladsy 33 in jou leer antwoordboek is. So ons gaan net vraag 8.1 doen van November 2022. Dis 6 punte. So weer 'n keer gaan dit wees 6 minute. So kom ek sit dit gou op vir ons. November 2022 vraag 8. Net 8.1. 6 punte. En dis op bladsy 31. So kom ek wys vir julle hoe lyk hy. Hy lyk soos dit. Ons gaan vraag 8.1 doen. Julle gaan hê 6 minute om hom te doen. So, ek sit ons timer vir ons aan en dan gaan ons vraag 12. En onthou om julle onderwysers te vra om julle antwoorde in die chat te post. Hulle sê vir ons in die diagram is O die middelpunt van die sirkel. MNPR is 'n koordevierhoek en SN is 'n middellyn. Dis tog al belangrik as om te praat van 'n middellyn. Koord MS en radius OR is getrek en hoek M2 is 64 grade. Ons eerste vraag. Bepaal met radius die grootte van hoek P. Nou, hoe gaan ek hoek P kry? Onthou, dis gewoon belangrik as jy moet lees wat hulle my sê. Hulle het my gesê dat MNPR is 'n koordevierhoek. So as ek dit gou vinnig myself gaan inkleer, MNPR is 'n koordevierhoek wat beteken die twee teenoorstaande hoeke moet same 180 grade wees. So om hoek P te kry, 180 minus 64 is 116 grade en ons rede is teenoorstaande hoeke van 'n koordevierhoek. Teenoorstaande hoeke van 'n koordevierhoek. So kom ons vul dit in. Dit is 116 grade. Dan volgende. Nou soek hulle die grootte van hoek M1. Hoek M1 se daam. Wat is die ander belangrike stuk inligting wat hulle vir my gegee het? Dat SN is 'n middellyn. So as dit 'n middellyn is, beteken dit mos ek het 'n hoek in 'n semisirkel. Wat beteken hoek SMN moet 90 grade wees. So ek kan hoek M1 kry. Hoek M1 is 90 grade minus die 64. Wat vir my gee 26 grade en ons rede is hoek in 'n semisirkel. En kom ons gaan vul hom in 26 grade. En dan laastens het hulle hoek O1 gesoek. Hoek O1 sit by die middelpunt, so dis 'n middelpuntshoek. So as daai die middelpuntshoek is, waar is my omtrekshoek wat op dieselfde koord sit of dieselfde sirkelsegment? Hoek M1. My middelpuntshoek is 2 keer so groot soos my omtrekhoek. So hoek O1 is 2 keer maal 26 en dit is 52 grade. Want jou middelpuntshoek is 2 keer jou omtrekshoek. So kom ons skryf dit neer. Middelpuntshoek is gelyk aan 2 maal omtrekshoek.
En daardie was 6 punte gewees. Elke keer is 'n punt vir die stelling en 'n punt vir die rede, 'n punt vir die stelling, rede, stelling en rede. So daai was 'n lekker 6 punte gewees om te kry graad 12s. OK, en nou is ons al by ons eerste uur. So kom ons gaan aan graad 12s. Volgende gaan ons nou doen. Ek gaan nou vir julle 21 minute gee. Julle gaan vir my doen Junie 2024. Dis op bladsy 11 in jou antwoordboek, in jou leerderboek, vraag 9.1 tot 9.3. En in jou antwoordboek is dit bladsy 13. En dan gaan julle ook doen November 2022 wat op bladsy 33 is. Se vraag 9.2. So vir die volgende 21 minute gaan julle werk vir my. Dit is vraag 9 van Junie 2024. 9.1 tot 9.3 en dan ook vraag 9.2 van Junie van November 2022 wat op bladsy 33 in jou leerderboek is. Ek gaan vir ons nou die timer gou weer aansit en dan kan julle solank begin vir die volgende 21 minute. Onthou vir my om julle antwoorde in die chat te sit wat ons kan kyk wat daar aangaan en dat julle 'n bietjie deelname kan doen en dan ook onthou dit is vir die kompetisie en dan vir die onderwysers om asseblief die register te voltooi. So daar is ons twee vrae lyk. November 20 Mei Junie 2024 9.1 tot 9.3 en dan November 2022 9.2. Kom ons begin met Junie 2024 se vraag 9. So kom ons lees gou eers mooi wat hulle vir ons gegee het. In die diagram is AB 'n middellyn van die sirkel met middelpunt F. Onmiddellik as ek 'n middellyn sien, dan weet ek tog gaan 'n hoek in 'n semi-sirkel wees. So ek weet hier gaan 'n 90 grade hoek wees. So ek merk onmiddellik vir myself, ek weet daai hoek gaan 90 grade wees. Ek mag dit dalk benodig, ek mag dit dalk nie benodig nie. Dan sê hulle vir my AB en CD sny by G. FD en FC is getrek. BA halfveer hoek CAD. So dis nogal belangrik. BA halfveer hoek CAD en hoek D1 is 37 grade en ek sien dit daarso. So kom ons kyk nou na ons vraag. Bepaal met redes enige drie ander hoeke gelyk aan hoek D1. So enige ander drie hoeke gelyk aan 37 grade. So die eerste een wat ek sien is daardie is 'n hoek op 'n omtrek. So is daar miskien nog 'n hoek op die omtrek uit dieselfde segment uit? Ja, hoek A2 is ook op die omtrek vanaf dieselfde segment, so hoek A2 gaan ook 37 grade wees. So dis die eerste ding wat ek vir myself gaan invul, is dat hoek A2 is 37 grade en die rede is hoeke in dieselfde segment. OK, en nou daai belangrike ding wat ek gesê het, wat hulle gesê het, BA halfveer hoek CAD. Wat beteken hoek A1 gaan ook 37 grade wees. So hoek A1 is ook 37 grade. Hulle het my dit gesê het halfveer, so ek skryf net hierso neer BA halfveer hoek CAD. En nou benodig ek 'n derde hoek. En dit is nou 'n bietjie meer van 'n ingewikkelde een om te vind. So wat ek gedoen het is, ek het gekyk, hierdie is my omtrekshoek. So wat is my hoek by my middelpunt van A1? So A1 kom vanaf BD en gaan daan toe. So wie is die middelpuntshoek daar? F1. En ek weet my middelpuntshoek is 2 keer so groot soos my omtrekshoek. So ek weet dat hoek F1 is 74 grade. So ek gaan dit vir myself invul. Hoek F1 is gelyk aan 74 grade. Middelpuntshoek is gelyk aan 2 keer omtrekshoek. En nou, as ek kyk, sien ek dat hierdie is 'n driehoek. En daardie is die buitehoek van die driehoek. En hoe kry ek nou weer 'n buitehoek van 'n driehoek? Ek tel op die twee teenoorstaande binnehoeke. So hoek D3 gaan wees
74 minus 37 as gevolg van buitehoek van driehoek. So hoek D3 is 74 minus 37 is ook 37 grade. En daar het ek drie ander hoeke gelyk aan 37 grade. 9.2. Ek moet aantoon dat DG net so lank is soos GC. Maar wat weet ek? As ek mooi kyk, wat het hulle net op my gesê? Dat AB en DC sny by G. En AB weet ek is 'n middellyn. So as ek hoek G1 kan 90 grade kry, dan weet ek dat hierdie twee gaan presies dieselfde wees. Hoekom nou weer? Want as 'n lyn van die middelpunt van die sirkel af gaan, dan gaan dit na die middelpunt van die koord toe as daai 90 grade is. So kom ons kyk of ons ook G1 kan kry. Wat ek so ver hier het, is ek het ja, daai 37 en daai 37. Ek het nog nie neergeskryf dat daai hoek 90 is nie, so ek gaan dit loop doen. Hoek BDA het ek gekry as 90 grade, want is 'n hoek in 'n semisirkel. En dit beteken as ek in die groot driehoek BDA kyk, ek het die 37, ek het die 90, wat beteken ek kan hoek B kry met die binnehoeke van 'n driehoek. So hoek B, as ek die binnehoeke van 'n driehoek gaan uitwerk, 180 minus 90, minus 37 gee vir my 53 grade. Die som van die hoeke van 'n driehoek. 53 grade. Nou, hoe help dit vir my om G1 te kry? Want G1 is die buitehoek van daai klein driehoekie. So om G1 te kry, kan ek 53 en 37 by mekaar optel om die buitehoek te kry. So G1 is 53 plus 37, wat 90 grade is. En my rede was buitehoek van driehoek. So as G1 90 grade is, dan het ek moes nou 'n loodregte lyn. Dan het ek gesien dat FG is loodreg op BC. So wat skryf ek nou? Nou kan ek sê dit beteken dat DG is net so lank soos GC en ons rede is, ons het 'n loodlyn uit die middelpunt van die sirkel na die koord. Loodlyn uit middelpunt van sirkel na koord. En kom ons gaan vul nou in vir onsself, ons weet nou daai twee is ewe lank. OK, 9.3 het hulle my gevra, indien dit verder gegee word dat die radius van die sirkel 20 eenhede is, bereken die lengte van BG. So BG is die stukkie wat daar sit. En hulle het my gesê die radius is 20. Nou, as ek kyk, F is die middelpunt van my sirkel. Ek het 'n paar radiusse. FC se radius, so dit is 20. FD se radius, so dit is 20. So wat ek gaan doen is, en onthou FB is ook 'n radius, so die hele stuk is ook 20. So as ek kan uitwerk hoe lank FG is, dan kan ek BG kry. So, ek gaan in hierdie driehoekie werk en ek wil weet hoe lank is FG? Ek het hierdie hoek van 74. Ek het die skynsy van 20. Hierdie is my aangrensende sy. Aangrensende en skynsy met 'n 90 grade driehoek kan ek 'n triegverhouding gebruik. Aangrensend en skyns is cos. So ek gaan sê cos van 74 grade is my aangrensende sy wat FG is op my skynsy van 20. As ek oorkruismaal kry ek FG is 20 maal die kos van 74. En nou gaan ek na my sakrekenaar toe. Kyk hoe gebruik ons nou sommer trig hierso in die sirkels. 20 maal die kos van 74 en ek kry die antwoord is 5,51 eenhede. So FG is 5,51. Ek weet die hele BF is 'n radius van 20. As daai stukkie 5,51 is, om BG te kry, moet ek hulle aftrek. So BG
is 20 minus 5,51 en dit sal wees 14,49 eenhede. So daai was nogal 'n enetjie wat ek mooi moes gedink het, ek kon sommer terug gebruik het om hom op te los. Dan ons volgende vraag was vraag 9.2 wat ek kom net gou hierop kry, ek sien uit nou van myne af verdwyn waar my vraag 9.2 in gegaan. Daar sou hy, vraag 9.2 van November 2022. Kyk. Hulle sê vir my, in die diagram is E, B, F, S en P punte op die sirkel met 'n middelpunt by O. GB is 'n raaklyn aan die sirkel by B. FE word verleng om die raaklyn by G te ontmoet. OT is getrek sodanig dat T die middelpunt van EF is en hulle is maar aangedui. GO en BO is getrek. BS is deur T getrek. PS is parallel aan GF. So baie inligting. Bewys met redes dat OTBG 'n koorde vierhoek is. So kom ek leer dit gou in. OTBG 'n koorde vierhoek is. Onthou, hoe kan ek nou weer bewys iets is 'n koorde vierhoek? Ek kry of hoeke in dieselfde segment. Ek kry die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek is saam 180 of ek kry die buitehoek van 'n koorde vierhoek. So as ek na hierdie kyk. Hulle het my gepraat van 'n raaklyn. Wat weet ek van 'n raaklyn en 'n radius? 'n raaklyn en 'n radius is altyd loodreg. So dis die eerste ding wat ek sal gaan neerskryf. Dat hoek BGO of hoek GBO, hoek GBO is 90 grade. Hoekom? 'N raaklyn is loodreg op 'n radius. En dan het hulle ook vir my hierso gesê dat TF is net so lank soos ET, maar OT is 'n lyn van die middelpunt van die sirkel af. So, wat weet ons dan? Dit beteken mos dat hoek GTO moet ook 90 grade wees. So hoek GTO is ook 90 grade en ons rede is dat dit is 'n lyn van die middelpunt van die sirkel is na die middelpunt van die koord. So middelpunt sirkel na middelpunt koord. OK, so nou het ek 92 grade hoeke. Is hierdie hoeke in dieselfde segment? Kom ons kyk gou. Hoek B sit op koord GO. Hoek T kom ook van 'n koord GO af. So hierdie is hoeke in dieselfde segment en hulle is ewe groot. So hoe skryf ek dit nou? So nou moet ek 'n afleiding gaan doen. So nou gaan sê ek dit beteken hoek GBO is net so groot soos hoek GTO. Hulle is al 92 grade. Wat beteken dat OTBG is 'n koorde vierhoek. En ons rede is omgekeerde hoeke in selfde segment. Omgekeerde hoeke in dieselfde segment. Onthou om jou redes te gee graad 12s. So hierdie een se punte. Julle sal sien hierdie was 'n 5-punt vraag gewees. So dis 'n punt vir die stelling en die rede, 'n punt vir die stelling en die rede en dan 'n punt vir jou afleiding met die rede. So moenie die rede vergeet nie. Baie belangrik daar. Ek gaan gou so 'n paar sekondes gee van die mense wat nog wil neerskryf, wat nog nie klaar het nie, so ek gee net gou so 15 sekondes vir die mense wat nog wil neerskryf. Thank you.
Ok, vir 9.2.2. Ek sien ek het nie 'n bladsy vir hom nie, so ek gaan hom op folio beantwoord. Hulle vra vir ons, ons moet bewys dat hoek G O B, so daardie hoek G O B, moet ons bewys is net so groot soos hoek S. So die eerste ding wat ek sien by hoek S, hoek S sit is by die parallelle lyn. Daar is my ander parallelle lyn. So hoek S en hoek B T G, weet ek is dieselfde, want daardie is ooreenkomstige hoeke. So kom ons gaan skryf daai neer. Hoek S is net so groot soos hoek BTG, want hulle is ooreenkomstige hoeke. En baie belangrik, onthou as jy ooreenkomstig of verwisselend of kobone hoeke het, moet jy die parallelle lyne se name noem. PS is parallel aan GF. PS is parallel aan GF. Maar nou onthou, hoekom het hulle vir my in die vorige vraag gevra? Ek moet bewys dat OTBG is 'n koorde vierhoek. So ek kan dit nou gebruik. Is hier dieselfde segment? Want hierdie is mos nou veronderstel om 'n koorde vierhoek te wees. Ja, dit is. So nou gaan ek skryf hoek BTG is net so groot soos hoek BOG, want hulle is hoeke in dieselfde segment. So dit beteken dan dat hoek BOG is net so groot soos hoek S. Dit beteken hoek BOG, jammer, verkeerd daar geskryf, hoek BOG is net so groot soos hoek S. En daardie was 4 punte gewees. 'N punt vir die stelling en die rede, 'n punt vir die stelling en die rede. As jy nie die afleiding gemaak het nie, kry jy nie die finale punte nie. So maak seker jy doen jou afleiding ook asseblief graad 12s. Jy moet die afleiding aan die einde hê. Jy kan nie net stop daar nie. Jy gaan nie volpunte kry nie. Maak jou afleiding ook asseblief. Ook graad 12s en kom ons gaan aan dan nou. Dan gaan ons nou aan na ons volgende deel toe. So, wat is volgende vir ons? Volgende gaan ons nou 'n bietjie kyk na die eweredigheidstelling. En wat ek wil hê, wat is belangrik is wat julle moet onthou is, die manier hoe ons redes neerskryf. Soos ons al 'n paar keer vandag gesê het, redes is baie belangrik. So wat het ons by die middelpuntstelling? Die lynstuk wat die middelpunt van twee sye van 'n driehoek verbind, is ewewydig aan en gelyk aan die helfte van die derde sy, en dit was ons middelpuntstelling wat ons geleer het in graad 10, en dan is ons rede middelpuntstelling. Toe het ons nou in graad 12 bygekry, die lynstuk, wat vanaf die middelpunt van een sy van 'n driehoek, ewewydig aan die tweede sy getrek word, halveer die derde sy, en dan ons sê lyn deur middelpunt, parallel aan tweede sy, en dan by ons eweredigheidstelling. Die lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek, verdeel die ander twee sye in ewewydige dele. Jy kan sê of daar's twee maniere om dit te sê. Ons kan of sê lyn parallel aan een sy van driehoek of ons kan dit noem eweredigheidstelling en dan moet ons die parallelle lyne noem. So, kom ons kyk gou daarna in ons eweredigheidstelling. Oor hulle hele gou vinnig, dis die begin van die jaar gewees. So as ek 'n lyn het en as ek 'n driehoek het en ek het lyn DE parallel aan lyn BC. Wat beteken dit? Dit verdeel die sye in dieselfde verhoudings. Wat beteken die verhouding van AD op DB sal presies dieselfde wees as die verhouding van AE op EC. En dan sê ek eweredigheidstelling, dis die maklikste manier om dit te doen. Ek sê eweredigheidstelling en ek noem die twee parallelle lyne DE op BC. Of ons kon nie AD gebruik het nie. Ons kon miskien gesê het AB op DB. En dan sou dit dieselfde gewees het as AC op EC. Ons eweredigheidstelling, DE is parallel aan BC. Of as ek nie DB en EC gebruik het nie, kon ek gesê het AB op AD is dieselfde as AC op AE
En dit sal ook dieselfde verhouding wees as DE op WC. En ons sê, dis die eweredigheidstelling, en onthou my parallelle lyne te noem DE en BC. So wat ek nou vir julle gaan doen is, vir ons, ons het net so 'n bietjie meer as 'n uur oor. Hierdie is ons laaste vraag vir die dag. So julle gaan vir ons doen, Junie 2024 op bladsy 12, vraag 10.1 tot 10.4. Dit in jou antwoordboek is dit nommer 14, bladsy 14. Dan November 2023 op bladsy 22 in jou antwoordboek, 9.1 tot 9.2. En dan November 2022 wat op bladsy 24 in jou 34 in jou antwoordboek is. Dit is 10.1 tot 10.2. Jy sal sien, hierdie tel al te saam op tot by 27 punte. So ek gaan vir julle 'n halfuur gee om hierdie vraag te doen. So julle gaan 'n halfuur kry om hierdie vraag te doen en dan gaan ons daarna kyk. So daar's ons vraag, vraag 10 van Junie 2024, 10.1 tot 10.4. Van November 2023, 9.1 en 9.2 en van November 2022 10.1 en 10.2 en jy gaan 'n halfuur kry om daardie te doen. So ek sal ons kamer vir ons opsit vir dieselfde tyd en ek sal dit oplos vir julle dat julle kan sien. OK, graad 12s. Kom ons werk gou 'n bietjie vir ons laaste ons het net so oor 'n uur oor. So julle het 'n halfuur om hierdie te doen. Nou kyk ons daarna. Onthou om nou julle antwoorde in die chat te sit en dan moet die onderwysers onthou asseblief om die register in te vul. Vraag 10 van November van Junie 2024. Hulle sê vir ons, in die diagram is COD die middellyn van die sirkel, wat beteken onmiddellik, weet ons, as hulle praat van 'n middellyn, daar gaan 'n 90 grade hoek wees en ek wil hom sommer onmiddellik in die 90 grade hoek toe, hoek in die semi-sirkel gaan wees, hoek B. Ek weet nie of ek hom gaan benodig nie, maar ek vul hom so lank vir myself in. EA, sê hulle vir my, is 'n raaklyn aan die sirkel by F, ek kan dit sien. OA is loodreg op CE, hulle het dit vir my aangedui. Middellyn COD is verleng om die raaklyn aan die sirkel by E te sny. OB is verleng en sny die raaklyn aan die sirkel by A. CF en OB sny by T. CB, BD, OF en FT is getrek. Ons eerste vraag. Ons moet bewys dat TODF is 'n koordevierhoek. So kom ons gaan vind dit gou. TODF, ek moet bewys is 'n koordevierhoek. Nou hoe weet ek nou weer iets is 'n koordevierhoek? Hoe bewys ek dit nou weer? Daar's drie maniere. Of ek kry hoeke in dieselfde segment, of ek kry die teenoorstaande hoeke van die koordevierhoek gelyk aan 180, of ek kry die buitehoek van die koordevierhoek is gelyk aan die teenoorstaande binnehoek. So kom ons kyk, wat het ek hierso? Ons moet hê TODF. So die eerste ding wat ek hierso het, kom ons kyk gou mooi hierso. Daai was my een hoek in die 90 grade, daai was my een 90 grade hoek. Ek het 'n ander 90 grade hoek gemis. COD is mos die raaklyn, is die middelpunt. So wie is die ander hoek wat 90 grade is? Hoek F. En ek dink dis die een wat ek gaan benodig hierso want hy sit in my koordevierhoek. So ek gaan begin deur te sê hoek CFD. Hoek CFD is 90 grade. My rede is hoek in 'n semi-sirkel. En nou sien ek onmiddellik dat hierdie hoek en daai hoek is dieselfde grootte. Daardie is die buitehoek van die koordevierhoek waarvan hulle praat en hierdie een is die teenoorstaande binnehoek. So ek weet hierdie gaan 'n koordevierhoek wees. So hoe skryf ek dit nou neer? So nou skryf ek neer hoek CFD is gelyk aan hoek O1. Hulle is albei 90 grade. Dit beteken dat TODF is 'n koordevierhoek en ons rede is omgekeerde
van buitehoek van koorde vierhoek. En ek gaan ek gou sommer hier so op hierdie een ook vir my inteken. Dat daardie was 90 grade, daai is 90 grade, en ek weet nou dat TO DF is 'n koorde vierhoek. Ek wys dit vir myself dat ek dit kan onthou. Volgende vraag. Ek moet bewys dat hoek D3 is dieselfde grootte as hoek T1. Die eerste ding wat ek waarneem is, ek het mos hierdie koorde vierhoek. En ek weet hoek D3 is die buitehoek van die koorde vierhoek en hy is dieselfde as hoek T3. Daai twee gaan dieselfde wees want dis die buitehoek van die koorde vierhoek en daai is die binnehoek en hulle het sopas vir my gesê ek moet bewys hierdie is 'n koorde vierhoek. So dis waar ek gaan begin. Ek gaan sê hoek D3 is gelyk aan hoek T3. Hoek D3 is gelyk aan hoek T3. Rede buitehoek van koorde vierhoek. Maar wat weet ek van hoek T3 en hoek T1? Hulle is presies dieselfde want hulle is regoor staande hoeke. Hoek T3 is gelyk aan hoek T1 want hulle is regoor staande hoeke. So, beteken dit nou dat hoek T1 en hoek D3 is dieselfde grootte? Ja, so ek moet dit net neerskryf. So ek moet gaan net dit wil sê hoek T1 is gelyk aan hoek D3 en ek het dit bewys vir ons 3 punte. Dan vraag 10.3. Nou moet ek gaan bewys dat driehoek TFO is gelykvormig aan driehoek DFE. So ek gaan vir myself inkleer in watter twee driehoeke is ek? TFO en DFE. Ek moet daai twee driehoeke gelykvormig gaan bewys. Nou onthou graad 12, daar was twee maniere om gelykvormige driehoeke te bewys. Of hoek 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 of 'n kruissye in verhouding. Ek weet niks van die lengte van die sye af nie. So ek gaan na die hoeke kyk. So hoe begin ons? Ons begin deur neer te skryf in watter twee driehoeke is ons en hou die volgorde van die naam wat hulle vir jou gegee het. So in driehoek TFO en driehoek DFE. En nou moet ek hoeke gaan kry wat gelyk is. Wel, ek het klaar hoek T3 gelyk aan hoek D3. Ek het hulle klaar bewys. Ek het hulle bewys in 10.2. So ek kan onmiddellik dit skryf dat hoek T3 is gelyk aan hoek D3 en dis reeds bewys. In my vorige som sommer al gedoen. OK, en nou moet ek nog 'n hoek kry wat dieselfde is. So, ek het nou nog glad nie hierdie storie gebruik van die raaklyn nie. Hier is my raaklyn. So ek weet hoek F4 raaklyn koord hoek in teenoorstaande segment, dat hoek F4 gaan net so groot wees, hoek F4 gaan net so groot wees soos hoek C2. Raaklyn koord hoek in teenoorstaande segment. So, kom ek skryf dit so lank neer. Hoek F4 is gelyk aan hoek C2 raaklyn koordstelling. Maar hoek C2 is glad nie in my driehoekie nie. Hy's nie in hierdie driehoekie nie. Maar wat moet ek onthou hierson? O, het hulle vir my gesê is die middelpunt van die sirkel. En wie is die radiusse? OC en OF is radiusse. Wat beteken hoek C2 en hoek F2 gaan dieselfde grootte wees van is hoeke teenoor gelyke sye. So kom ons gaan skryf dit neer. Hoek C2 is gelyk aan hoek F2. Hoekom? Kom ons skryf dit mooi uit. OC is gelyk aan OF. Hulle is radiusse. En dit beteken ons het hoeke teenoor gelyke sye. So, beteken dit dan dat hoek F2 is net so groot soos hoek F4? Ja. So kom ons maak 'n afleiding. Dit beteken hoek F2 is net so groot soos hoek F4. Nou graad 12, jy hoef net twee hoeke gelyk te kry. Want in 'n driehoek as
daai hoekies gelyk is en daai hoekies gelyk is, dan moet die derde een outomaties gelyk wees as gevolg van die som van die binnehoeke van 'n driehoek wat optel tot 180. So ek hoef nie die derde een neer te skryf nie. Ek moet 2 neerskryf, maar dan baie belangrik in my rede moet ek sê dis hoek hoek hoek. So nou kan ons sê dit beteken driehoek TFO is gelykvormig aan driehoek DFE aan driehoek DFE en ek moet my rede gee as hoek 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 want ek weet as twee van die hoeke pare gelyk is, moet die derde een outomaties wees as gevolg van die driehoeke van 'n driehoek wat 180 is. En dan vraag 10.4 vir 2 punte. Hulle sê vir my, indien hoek B2 dieselfde grootte is as hoek E. So kom ons gaan merk dit gou. As hoek B2 dieselfde grootte is as hoek E, waar is hoek E? Kom ons vind hom gou daarso. So daai 2 is nou dieselfde grootte. Moet ek bewys dat DB ewewydig is aan EA? Hoe bewys ek ewewydige lyne? Ek kry of dat die ooreenkomstige hoeke gelyk is of die verwisselende hoeke is gelyk of ek kry dat die kobinhoeke saam 180 grade is. So, as ek na hierdie skets kyk, die ding wat ek onmiddellik waarneem is OB. Wat is OB nou weer? Hy gaan van die middelpunt na die daan toe. OB is 'n radius. En OD is ook 'n radius. Wat beteken hoek B2 en hoek D1 sal dieselfde wees want ek het hoeke teenoor gelyke sye. So kom ons skryf daai neer. Hoek B2 gaan net so groot wees soos hoek D1. Hoekom? Want my radiusse OB en OD is gelyk. OB is gelyk aan OD, hulle is radiusse. Wat beteken ons het hoeke teenoor gelyke sye. Maar nou, onthou hulle het my gesê B2 en E is dieselfde. En toe het ons gaan sê B2 en D1 is dieselfde. Beteken dit hierdie twee is dieselfde? Ja. So kom ons skryf dit neer. Dit beteken D1 is net so groot soos E. D1 is net so groot soos E. Maar watter tipe hoeke is hierdie? Is hulle verwisselend, ooreenkomstig of kobinne hoeke? Hulle maak verwisselende hoeke. Wat beteken hierdie twee sye moet parallel wees. So hoe maak ons ons afleiding? Ons sê dit wil sê DB is parallel aan EA en my rede is die ooreenkomstige hoeke was gelyk. En dit is ook bewys parallelle lyne. Ek kry of die ooreenkomstige hoeke gelyk of die verwisselende hoeke gelyk of ek kry die kobinhoeke is saam 180. Ek gaan hom daar los vir 'n paar sekondes vir die mense wat nog wil klaar afskryf voor ons na November 2023 se vraag 9 toe gaan. Ek gee vir julle so 'n paar sekondes daar. OK, graad 12, kom ons gaan na November 2023 se vraag 9 toe. Ons moes 9.1 en 9.2 gedoen het, so kom ons lees hom gou eers mooi. In die diagram is ABCD 'n parallelogram en ons sê vir my AB is 14 eenhede, so kom ek vul dit sommer vir myself in, 14 eenhede. AD is verleng na E, sodat AD tot DE in die verhouding 4 tot 3 is. Nou graad 12, dis nie 4 eenhede tot 3 eenhede nie. Dis 'n verhouding 4 tot 3. So AD is 4 en ek gaan dit sommer letter gee K, wat ek kan onthou dis 'n verhouding en DE is 3 en wat ek kan onthou dis 'n verhouding die letter K.
EB sny DC by F en EB is 21 eenhede. So die hele lengte van EB is 21 eenhede. Dis nie 'n verhouding nie, dis eenhede. Okay, ons eerste vraag. Bereken met redes die lengte van FB. So ek moet FB kry. Maar ek sien parallelle lyne en ek sien dat hulle vir my 'n verhouding gegee het. So dis my eweredigheidsstelling. So ek kan gaan sê dat FB, die een wat ek soek gebruik, ek sommer eerste. So ek gaan sê FB en ek gaan hom sit nie op FE nie, maar ek gaan hom sit op EB, op die hele ene, want hulle het my die hele lengte gegee en nie die boonste nie. So FB wat ek soek op die hele lengte EB is gelyk aan. En kyk gou, daar's my parallelle lyne. Daar's my parallelle lyne. Kom ons maak gou mooi vir julle die prentjie. So ons het gegaan FB op EB. So aan die ander kant moet ek dieselfde doen. So ek moet gaan AD op EA. So ek gaan AD op EA en nou moet ek onthou om my rede te gee. Eweredigheidsstelling. En onthou as ek sê eweredigheidsstelling, moet ek sê watter lyne was parallel? DC was parallel aan AB. OK, nou kom ons gaan vul in. FB is wat ek soek. EB is 21. AD is 4K, want ek het 'n letter vir my verhouding gegee. En AE is die 4 plus die 3, so dit is 7K. Nou kan my K's kanselleer en ek kan oor kruis maal. 7 maal FB is 7FB. 4 maal 21 is 48. 4 maal 21, jammer, is... Wag, ons is al opgebreek. 4 maal 21 is 84. En nou as ek deel deur 7, is FB 84 gedeel deur 7 is 12 eenhede. En nou het ek vir FB gekry, ek weet die lengte van FB is 12 eenhede. Nou graad 12s, ek dink nie hulle vra dit nou volgende nie, maar ek gaan dit sommer vir ons neerskryf. As daai 12 eenhede is en die hele ding was 21, beteken dit mos nou dat die boonste stukkie EF is 9 eenhede. Ek dink jy hulle vra dit van ons nie, maar dis 'n belangrike konsep om te verstaan. Vraag 9.2. Ons moet bewys met redes dat driehoek EDF, die klein driehoekie bo, is gelykvormig aan driehoek EAB, my groot driehoek. So ek moet die klein driehoekie bo gelykvormig aan die groot driehoek bewys. Kyk. So as ek na hierdie kyk, ja, ek het lengtes, maar net lengtes van sekere van die sye, nie alles nie. So ek gaan wegbrei van lengtes en ek gaan hoeke gebruik. Ek gaan sê in driehoek en ek gaan my name dieselfde onthou, EDF en driehoek EAB. Wat is die eerste ding wat ek sien wat dieselfde is in die klein driehoekie en die groot driehoek? Is hulle deel hoek E. So ek gaan sê hoek E is gemeen. Die tweede ding, ek het parallelle lyne, wat beteken ooreenkomstige verwisselende of kobine hoeke. Ooreenkomstig, hoek EDF is net so groot soos hoek A. So hoek EDF is net so groot soos hoek A, ooreenkomstige hoeke. En onthou om die parallelle lyne te noem, DC parallel aan AB, onthou. As jy 2 klaar het, ek het klaar E en ek het klaar daai 2, hoef ek nie die derde een te skryf nie. Ek kan hulle hoek EFD sal net so groot wees soos hoek EBA as gevolg van ooreenkomstige hoeke. Maar of ek kon gebruik het ook die som van die binnehoeke van 'n driehoek. Maar as ek 2 neergeskryf het, hoef ek nie die derde een te doen nie. Ek moet net die rede hê. So, dan kan ek sê driehoek EDF is gelykvormig aan driehoek EAB, en wat is my rede? Hoek, hoek, hoek,
onthou, gebruik die naam in die orde wat hulle dit vir ons gegee het, want dan weet ons ons is korrek. Ek gaan graad 12, ek gaan so 'n paar sekondes gee vir die mense wat hom nog wil klaar afskryf, voor ons na vraag 10 toe gaan. Kom ons gaan na vraag 10 toe, ons laaste vraag. Van November 2022. Wat het hulle vir ons gesê? In die diagram is PQRS 'n koordevier, jy kan sien al vier punte sit op die omtrek van die sirkel. KP is 'n raaklyn aan die sirkel by P. C en D is punte op die koorde PQ. PQ en PS onderskeidelik en CD verleng ontmoet RS by A. CA is parallel aan QS en hoek RC is getrek en hoek P1 is gelyk aan hoek R2 en hulle het my aangedui met daardie streepie dat P1 gelyk is aan R2. Dis hoe hulle dit vir my aangedui het. Nou vir ons eerste vraag. Ons moet bewys met redes dat hoek S1 is gelyk aan hoek T2. So, ek begin altyd met wat hulle vir my gegee het. Die eerste ding wat ek kan sien is, ek gaan hier begin by hoek P1. En ek sien hoek P1 is tussen die raaklyn en die koord. So hoek P1 is ek gaan raaklyn, koord is net so groot soos hoek Q1. So ek kry hoek P1 is gelyk aan hoek G1 raaklyn koord. En graad 12, as jy nie weet waar om te begin nie, begin vul in watter hoeke jy ook al kan doen. So dis waar ek begin. OK. Nou. Wie moet ek nou weer doen? Hoek S1 en hoek T. Hoek S1 sit hier aan die buitekant. Hy is die buitehoek van die koordevierhoek. So ek weet hoek S1 moet net so groot wees soos hoek RQP, soos daai hele hoek. So ek gaan dit neerskryf. Hoek S1 is dieselfde grootte, hoek S1. Ek gaan hom in blou doen. Is net so groot soos die hele hoek RQP. En die rede is buitehoek van koordevierhoek. OK. En nou, maar hang aan. Wat weet ek nou verder? So ek kan dan sê in plaas van hoek RQP, ek weet mos nou hoek Q1 en P1 is dieselfde. So ek kan sê dat hoek S1 kan ek gaan opbreek en ek kan sê in plaas van Q1 kan ek sê dis hoek P1 want ek weet hulle twee is presies dieselfde plus hoek Q2. In plaas van RQP het ek gaan sê Q1 plus Q2. OK. En nou haak ek 'n bietjie vas. So nou kom ons gaan kyk wat kan ek doen vir hoek T2. Hoek T2 sit daarsom. Hoek T2 sien ek is die buitehoek van hierdie driehoek RTQ. So hoe kan ek T2 kry? Dis R2 plus Q2. So die twee binnehoeke optel kry ek buitehoek. So hoek T2 is hoek R2 plus hoek Q2 buitehoek van driehoek. Maar hang aan, is hoek R2 en hoek P1 nie dieselfde nie? Ja. So ek kan sê hoek T2 is hoek, in plaas van R2 kan ek sê T1 plus Q2.
Want R2 en P1 is dieselfde. Nou kyk gou hierso graad 12. Ek het gesê hoek S1 is hoek P1 plus hoek Q2. En nou het ons gekry hoek T2 is hoek P1 plus hoek Q2. So is daai dan dieselfde? Ek het dan gekry S1 is P1 plus Q2 en ek kry T2 is P1 plus Q2. So dit beteken dat hulle moet gelyk wees aan mekaar. So S1 is gelyk aan T2, hulle is al twee hoek P1 plus hoek Q2 en daar het ons dit bewys. Daai was nogal 'n baie bietjie van 'n ingewikkelde bewys. Ek gaan hom vir so 'n paar sekondes los vir die mense wat nog wil neerskryf voor ons aangaan na ons laaste vraag, die vraag 10.2. Okay, vraag 10.2. Kom ons gaan kyk na hom toe. Vraag 10.2 vra hulle vir my. Ek moet bewys dat AD op AR is dieselfde as AS op AC. So ek moet besluit in watter driehoeke werk ek. So as ek gou vinnig kyk, ek gaan dit gou inkleur. AD op, en dan gaan ek AR 'n ander kleur maak. Kom ons kry goeie ander kleur. AD op AR is, moet ek bewys, is gelyk aan AS op die onderkant AC maak ek in groen. Nou kan ek mooi sien in watter twee driehoeke ek werk. Ek moet werk in driehoek ADS en ek moet werk in driehoek OCR. So ek moet nou daai twee driehoeke gelykvorme gaan bewys want ek moet verhoudinge gaan neerskryf. So kom ons skryf neer. In driehoek ADS en driehoek OCR. Ek moet hulle gelykvorme gaan bewys. Die eerste ding wat ek kan sien wat die maklikste een is, is hoek A is gemeen. Hoek A is gemeen. Dis my makliker enetjie. Nou graad 12 is gewoonlik hierdie tipe som. Daar's 'n rede hoekom hulle vir jou gevra het jy moet bewys hoe S1 is gelyk aan hoek T2. Daar's 'n rede hoekom hulle vir ons gevra het ons moet bewys hoe S1 is gelyk aan hoek T2. So ons moet dit miskien erns gebruik. So kom ons kyk gou. Wat weet ons? Ons weet hoe S1 is gelyk aan hoek T2 want dit ons het reeds bewys. En nou wat kan ons nou verder sien? Hoek T parallelle lyne en ek het nog niks met hierdie parallelle lyne gedoen nie. Hoek T2 is ook dieselfde grootte as hoek C2. Want daardie is verwisselende hoeke. En dan kan ek mos sê daai twee is dieselfde. So kom ons gaan skryf dit neer. Ons begin deur te skryf hoek S1 is gelyk aan hoek T2. En dis reeds bewys. En nou het ons gesê hoek T2 en hoek C2 is dieselfde. Hoekom? Hulle is verwisselende hoeke. En my parallelle lyne was gewees SQ en AC. Wat dan beteken dat hoek C2 is net so groot soos hoek S1. So onthou ek het gesê ons hoef net twee hoeke te kry. Ons het klaar die hoek wat gemeen is gekry en toe het ons nou nog 'n hoek gekry. Ons hoef nie die derde een te kry nie. So nou is dit belangrik die orde wat ek my naam inskryf. As ek die klein driehoek noem ASD. Want hulle het nie vir my die naam gegee nie, so ek gee dit ASD. Is gelykvormig. Ek het begin by A, toe het ek gegaan na die S toe wat die rooi ene was en die D wat ek nie het nie. So in die groot driehoek moet ek begin by A. So driehoek A, ek moet gaan na die rooi ene toe,
wat C2 is, so C en dan die een wat ek nie gedoen het nie, R. A, C, R. En onthou jou rede, hoek, hoek, hoek. En nou moet ek my verhoudings gaan neerskryf. So kom ons kyk nou, wat die verhoudings soek hulle? Hulle wil weet A, D. So kom ons kyk gauw. En dis hoekom die volgorde van die naam so belangrik is. So ek gaan sê A, D moet gaan op A, R. En dit gaan dieselfde wees as, kom ons kyk, wie soek hulle aan die ander kant bo, A, S. A, S. Op A, C. En is dit wat hulle vir ons gevra het? Dit is precies wat hulle vir ons gevra het. En daar so is ons verhoudings neergeskryf. So graad 12, baie belangrik, dat jy, as hulle nie vir die naam gee nie, dat jy die naam in die regte orde gaan neerskryf. En dis dit. Kyk nou eenvoudig, dit was dit gewees, graad 12, so dit is die einde van ons sessie. Ek wil baie dankie vir julle sê, dat julle vir ons, saam met ons die Lente Skool gedoen het. Herinnering asblief vir die onderwysers om die register in te vul, as ook die terugvoering, en dan seker te maak, dat julle daar die vraagies in die chat gesit het. Ek het seker my Dienele en mevrou van der Merwe gaan die name trek en dan julle laat weet wie is die wenners en hulle in contact stel met wat hulle gewen het. Maar baie dankie dat julle vir ons, saam met ons die Lente Skool gedoen het graad 12 en voorspoed met julle voorbereiding vir die matriek finale eksamen. En dit is dit waar ons vandag stop. Baie dankie.